Gedig 4 is Rondom my deur Dawie de Jager. Waaroor gaan hierdie gedig? Kom ons kyk. In die titel van die gedig, wat rondom my is, which means around me. So die hele gedig gaan daaroor, dat die spreker sy geliefde naby aan hom wil hê. The speaker wants his loved one close to him. Hy wil ook vir haar sê, dat hy nie haastig wil wees nie. He doesn't want to rush things. Reg, hierdie gedig is 'n voorbeeld van 'n liriek. So dit is met ander woorde die woorde van 'n lied en dit moet gesing word. En hierdie gedig is ook 'n liefdeslied. So wat is die kenmerke van 'n liriek? En hierdie moet jy asseblief leer. Reg, so die kenmerke van 'n liriek is dat daar 'n ek-spreker is wat sy gevoelens ontbloot. So he opens himself up to his feelings. Dit is gevoelvol, it is full of feeling. Daar is baie herhaling in die gedig. There's a lot of repetition in the poem. Dit is klankryk, rich in sound. En daar is 'n sekere ritme in die gedig. The rhythm is set in the poem. So hier is 'n maklike manier waarop jy die kenmerke van 'n liriek kan onthou. Goed, kom ons begin met strofe 1. Ek wil my tyd vat hierdie keer, ek moet my tyd vat hierdie keer. So eers begin hy en hy sê, ek wil, I want to take my time. And then he says, I must take my time. So die herhaling in hierdie twee lyne sê vir ons dat hy dit beklemtoon dat hy sy tyd wil vat. He wants to take his time. Sy oorhaastigheid het al in die verlede verhoudings vernietig, want die haastigheid, the rush or the hastiness, het my al te veel keer, too many times, ondergekry. Nou, ondergekry means that it was too much for him, and it took him under. Ondergekry. So hier kry ons weer die herhaling, en die herhaling beklemtoon die woord. Saam met die herhaling sien ons dat dit alleenplasing is. The word is alone in the line, which emphasizes the word. So dit het my te veel keer ondergekry. Die gevoelens wat hy hier kry. Die gevoelens, onthou julle ons het gesê, in 'n liriek is dit die ek-spreker wat die gevoelens ontbloot. So die gevoelens wat hy hier het, is hulpeloos en moedeloos. Goed, he feels hopeless and like there is no looking forward, want dit het nie uitgewerk nie. It didn't work out. Also note feels, te veel keer, is 'n voorbeeld van herhaling van klinkers, en dit noem ons assonansie. Reg. Met ander woorde, omdat hy haastig was, because he rushed into these previous relationships, it didn't work out, it got the better of him, and it led to these feelings of helplessness that he was experiencing. Reg. In strofe 2 sê ons, ek wil my tyd vat hierdie keer, ek moet my tyd vat hierdie keer. Kan julle sien, dit is 'n herhaling van reël 1 en 2. 1 en 2, met ander woorde, dit beklemtoon, remember emphasize in Afrikaans is beklemtoon, dit beklemtoon die feit
dat hy sy tyd wil vat. He wants to take it easy. Ek sien die blou in jou deur die bietjie in jou oë. So hierdie blou wys nie na die kleur van die oë nie, maar dit verwys na die Engelse woord blues. Met ander woorde, hartseer, sadness en heimwee, nostalgia. So in her eyes, he sees the sorrow and the nostalgia. Dit is ook 'n metafoor, want dit is soos om te sê, dit is die blou soos jou oë, reg? Hy wil hê sy moet haarself wees, wie sy is en wie sy graag wil wees. Ek weet daar is dinge wat jou ook nog pla, so there are things keeping her back in this relationship, dinge wat jou terughou. Reg, so sy het nog nie alles met hom gedeel nie, met die spreker. So there are still things that she needs to tell him and that she needs to share with him. Kom, wys my wie jy is en wie jy graag wil wees. Come show me who you are and who you want to be. Kom wees net jy, kom wees net jy. So he wants her to just be herself. Hy nooi haar. He invites her to spend time with him and to be who she wants to be. Also note, wys wie jy is en wie jy graag wil wees. Kom wees net jy, kom wees net jy. Hier kry ons die wie alliterasie. Goed, en dit dra by tot die vloeiendheid van die gedig, omdat dit 'n liriek is. In strofe 3, verander die voornaamwoord, the pronoun changes from ek to jy. So now, the speaker is directly addressing his loved one. Hy praat met sy geliefde. Met sy geliefde. As jy wil tyd vat hierdie keer, kom vat 'n rukkie hier by my. So hy wil haar naby aan hom hê, even if she wants to take some time, he wants her to come and do it where he is. Ons kry hier weer die herhaling, rondom my, kom wees hier rondom my. Dit beklemtoon sy uitnodiging, his invitation, for her to spend time with him while she sorts herself out and decides how she wants to go ahead with the relationship. And then he says, net as jy wil, net as jy wil, only if you want to. So he invites her to spend time with him, but only if she wants to. Reg? Hy forceer haar met ander woorde nie, it is an invitation. Die ellips hier, ons noem dit 'n ellips, net as jy wil, dit beklemtoon die feit dat hy wil hê sy moet nadink. She needs to think about his invitation and then make her decision from where she wants to. Hierdie 17 en 18, rondom my en rondom my, is die titel van die gedig, en die tema hier is dat hy wil hê sy moet dit rustig vat, maar sy moet naby hom wees. Hy wil haar oral by hom hê. Reg. Ek is seker baie van ons het al te vinnig in 'n verhouding ingegaan en miskien kan ons uit hierdie gedig leer dat 'n mens eerder jou tyd moet vat. Dankie.